Dat môre graad 11, welkom hier op die donderdagoggend, plekje nog 1, GIS lesie. Weet ek weet nog met alle GIS met julle te doen, so van nou op die, julle kan my begin vastvraag, as ek nie meer alles gaan onthou nie, julle gaan alles van GIS weet. Al hierdie werk, leer het uit jou kop uit as 'n papegaai. So kyk hier nog, laatste 2 lesse wat jy gehad is GIS, kry nou nog 1, en ek gaan ons maandag sal ons klaarmaak met GIS op die Woensdag. Klaar, kom ons gaan aan. Graag mense, nou weet ons GIS, data laag, en ons weet het insameling daarvan. Nou gaan ons, hy sê keer, swaar reënval lei tot oorstromings langs riviere. Hoe kan die plaaslike regering GIS gebruik om die ramp te bestuur? Kijk mense, dit is die vraagie wat hulle vraag. As ek nou vir julle hier so doodeenvoudig gegaan en vir julle gesê, dit is 'n rivier wat in vloed kom. Ek kan vir julle sê, dit is die berg wat afbrand. Dit is alles precies dieselfde, maar nou hoe gaan die plaaslike regering, met ander woorde, hoe gaan die munisipaliteit nou daarna kyk, om te kyk na die oorstromings, wat langs die rivier is. Maar ek weet, ons bly nou onder, by Elsburg, gaan maar die Elsburg riviertjie deurgaan, jy weet allemaal, ek gaan al by die rugbyklub, of by prestatieschool deur, vir die rivier kom in vloed. Hoe gaan ons nou maak, hoe kan die munisipaliteit ons dan deur middel van GIS help, om het reg te kry? Die eerste een, hulle gebruik die regering, ek praat nie van die regering, munisipale regering was my te lang, kan GIS gebruik om die vloede te voorspel. Maar met ander woorde, hulle teken aan, en hulle sê, luister, hierdie riviertjie, is elke keer Januarie of Februarie maand, kom hy in vloed. Met ander woorde, dan begin hulle dit te voorspel. Volgende een, beplanning kan gedoen word om die vloede te beheer. Wat die beplanning doen ons? Sandsakke kan opgebouw word, op die kante neergepakt word. Ons kan hom uitgrawe en ons bou 'n kanaal vir hom. Soos maak hom dieper. Ons kan gaan, Bladebox spruit, en loop al die springsmense, hulle het so rukkie terug kan en hom skoon gemaak. Hulle het al die afval wat in hom was, al die nie natuurlijke plante gereed, hulle verwyder, en nou vloei die rivier weer normaal. Raak, dis 2, julle skryf net meer, rustig kan ons skryf ons neer, mense. Volgende wat ons kan die voorkomst van vloede met inwoners bespreek. Die mense wat in die gebied bly. Ons kan hulle sê, wat gaan gebeur as die rivier in vloed kom? Hy bring dalk 'n modderlaag saam. Eerste rukkie wat hy doen, hy bring dalk 'n paar houtstompe deur, paar groot klippe. Ja, dit is net om skade te vermy. Regering versprei inligting na die rampbestuursentrum. Maar mense, elke munisipaliteit het 'n rampbestuursentrum. Maar, en in hierdie een, hou hulle rekord van wat gebeur het en waar gebeur het. So nou versprei hulle die inligting so toe, en die ouens hou die data daar. Maar so as dit nou weer gebeur, dan kan hulle sê, maar luister, die eerste dag gebeur dit, die tweede dag van die vloed dit, die derde dag dit, so dan het hulle alles daar. En dan gebruik hulle ook die GIS om die bufferzone te skep. Dan wat die bufferzone by 'n rivier, ons mag nie 30 meter van die rivier af bly nie, aan albei kante. As jy binne die 30 meter is, jy gaan skade ly. Ons skryf net af, mense, lekker rustig, dat hierdie GIS, ons gaan hierdie 15 punte, ons gaan hulle by mekaar maak, en het gaan lekker wees. Dit werk vir ons onderskeidings. Nou sê ek vir ons, met bufferskepping kan die wanbestuur van riviere beheer word. Verduidelik.
Raad. Nou mense gaan hulle vir jou een stukkie leerstukkie gee. En hulle sê vir jou, jy langs die landerij, en die landerij beïnvloed die rivier. Of, jy nabij die nywerheid, en die nywerheid beïnvloed die rivier. Nou, ek gaan op julle al twee vergelijkings bring. By landerije, kan ons gaan sê, een landerij moet een sekere afstand van die rivier af wees. Graag. Ons het baas het aandui, luister, ons is nou te nabij in die rivier, of dan geen landerij nie. Hoekom? Want sodra die boere begin om die landerije met insekdoders te sprei, val af van die insekdoders in die rivier. Dit word vervoer en het beland daarom in die see. Ja, en wat algemeen is, weet jy, baie van ons hou om daarvan om shrimps te eet. Nou die groot shrimps word al hoe kleiner. Hoekom? Want die insekdoders haal die altre van die rotse af. So vir die shrimp is daar nie meer kos om te eet nie. Maar verstaan nie nou, as hulle van landerije praat, dan sê ons, skryf hulle weg van die landerije, hoekom insekdoders? Selfde met die nywerhede. Dui aan hoe ver moet die nywerhede van die rivier wees. Kijk, wat julle op waar op Middelburg Witbank toe. In die omgeving het ons heel wat steenkoolmyne. En die steenkoolmyne, hulle nywerheidsafval, beland in die Olifant-rivier. Olifant-rivier loop in Loskopdamme. Loop in Witbankdamme. Gaan so vaak so deur die wildtuin. So mense, dit is daar wat ons beheer om die skade te verspreid. So nywerheid, ons sê, hoe ver mag een nywerheid van die rivier af wees? Hoekom? Gaan oor nywerheidsafval. Vraag ouwens, julle skryf hierdie neer. Nou sê ek julle, waarom is kaartprojeksie belangrik vir GIS? Nou kaartprojeksie, hoekom is die kaart wat ons het? Kaart van Sandwood Park, die kaart van Sonneveld, die kaart van Elspark. Hoekom is die gedeeltes belangrik vir GIS? Waar GIS gebruik ons dit? Ons dink bietjie net as GIS gebruik, ons dink dood eenvoudig aan die tannie wat met ons praat in die kar, as ons hom aansit en het sê vir ons by die stopstraat links. Graag, nou mense, wat ons daar hier aan moet mooi dink hierso, dit is akkurate berekening van oppervlakte. Graag, dan is hy sê vir ons, oor 500 meter draai ons rechts. Nou, die akkurate oppervlakberekening kom uit jou kaartprojeksie uit vir die GIS. Klaar, nou het jy om. Met te kyk, dit is simpel goeikies, dit is 1 punt vragies, 2 punt vragies, maar ons ken dit alles precies. Ons leer het stiptelik, soek ons werke deur. Volgende een, GIS, dienslevering en nedersettings verbeter. Ja, nou vat ons die data van Sandwood Park. Ons kry al die data by mekaar, nou kan ons na die municipaliteit toe, die regering daar. Ons sê wel, uit ons data uit, wil ons die volgende dienste verbeter in Sandwood Park. Nou kom ons kyk die eerste, ons kan uit die data, ons kan bepaal hoeveel misdaad is daar. Nou het ons die misdaad bepaal. Nou kan ons basis sien, soos met die COVID-19 en ons praat van hotspots. Waar is die hotspots in Sandwood Park vir misdaad? Ja, volgende, bepaal die mense behoeftes. Wat is die mense in Sandwood Park hee? Winkelcenter, daar nog een restaurant, daar nog een volstasie. Ja, dis behoeftes wat ons bepaal. En dan paaie wat lei na mense se huise. En mense by die paaie, moet ons net onthou, al hierdie plakkies wat ewe skielik een sekuriteitskompleks word,
maak paaie toe. Nou wil allemaal ingaan by een plek. Jy het 20 jaar terug jou huisie gekoop, en hy het op 'n rustige plekkie geleef. Nou ry allemaal ewe skielik verby jou huis en dit plaai. Nou dit GIS wat jy nou daar gebruik vir dienslewering. Jy dat sê vir hulle, ek het nou die GIS bepaal, en dit maak ek mense, omdat jy gebruik die rekenaar die satelliet. Ons gaan het eerder daai kant oorpak, gaan soveel makkeliker wees vir die mense, as by my huis. Daar het ons om so om. Ja, nou kan sê ek hier, konventionele tekens. Wat konventionele tekens, die tekens op die topografiese kaart. Is een voorbeeld van data standaardisering. Kijk, ek sê hier, konventionele tekens, voorbeeld van data standaardisering. Skale is dieselfde op die kaart. Nou sê ek hier, verduidelik vir my wat is data standaardisering. Kijk, die kan jy net beskryf. Proces van herskepping van data in 'n algemene formaat en skaal om vergelykbaarheid te verseker. Kijk, baie fancy woorde, data standaardisering. Vraag, kom ons kyk nou. Ek vat die data wat ek ingesamel het, ek maak hom in 'n algemene formaat, tabel. Reg? En ek vat hom dat hy in die tabel volgens skaal is. En nou vergelyk ek die inligting wat ek het van Sandwoodpark met Sonneveld. Nou kan ek daai twee met mekaar vergelyk, omdat ek die data gestandaardiseer het, in 'n tabel gesit het, reg, en hulle is volgens skaal. Wat is om iets te deurwerk. Nou sê ek julle, doen twee voordele vir 'n stad as die nasionale route daardeur loop. Reg, die N-pad. Ek vat 'n dorp over Wes, as die Kaap te ry. N1 gaan deur. Jy kry Laingsburg, N1 gaan deur. Jy ry af, ons gaan Durban toe. Reg, die N3 loop deur sekere dorpe. En wat is die voordeel vir daai gebiede? Kijk, eerst meer besigheid geleenthede. Graag, wat gebeur nou? Sê meer besigheidsgeleenthede tydens die vakansies. Baie meer voertuie op die pad deur besigheidsgeleenthede. Tweede, drempelbevolking word gehandhaaf. Wat drempelbevolking? Weet jy, dit is die hoeveelheid ouens wat jy nodig het om binne jou winkel in te gaan, so dat jou winkel kan bly voortbestaan. Sonder jou drempelbevolking gaan jy verlies lê. Nou kom ons dink 'n bietjie. Meubelwinkel se drempelbevolking is baie kleiner as die Spar sit. Die Spar verkoop elke dag so goedere, by meubelwinkels, ja, want jy koop elke 10 jaar raak 'n nuwe TV. Maar dit is wat die drempelbevolking beteken dan. Volgende een, ekonomiese groei vir die dorp. Volgende een, groei toerisme. As jy nou weer Kaap toe ry, sê vir pa, jy wil vroeg ry, lekker 2 in die oggend, hy druk om deur mense, dan kom jy so 4 in die middag aan op Bradford West, dan gaan slaap jy allemaal af by die want die wil denk jy ons van die Karoo Nasionale Park. Dan gaan slaap ons daar so. Vraag, en dit is hoe die dorpies hulle voortbestaan gaan. Van Laingsburg gaan jy so 20 km aan die kant toe, dan kry jy Maatjies Fontein. Vraag, groei en toerisme. En dan bring meer besoekers na die dorp. Vraag, so nou kan ek in en dan kan ek 'n ander kleine plekkie soek op die dorp, om te gaan eet, iets wat lekkerder is.
gaan eet nie by Wimpie nie, gaan eet nie by die Spur nie, gaan soek 'n ander plek om by te gaan eet. Dis voordele vir 'n stad as 'n nasionale roete, 'n hoofpad deur die dorp gaan. Hou sê ek julle, noem 2 nadele vir 'n stad as die nasionale roete daar deur gaan. Klaar, nadele. Ons bly binne in Bradford West. Ons daar het elke vakansie, want al die voertuie wat daar deur gaan. Hoekom? Eerste verkeers op eenhoopel. Tweede oorbevolking ewe skielik. Ons het altyd die slagheid van vleis kry. Nou is dit Desember maand, baie meer mense en het nie meer ons vleis nie. Meer ongelukke. Geraas of ligbesoedeling. Dienste kan nie groot getalle beheer nie. Vraag mense vir al jou volstasies. Nou is daar die ouens in rye binne in die dorp om petrol te kry. Nou is die vakantiegangers uit, nou die plaaslike ouens nie meer petrol nie. Toename in misdaad en dan jou paaie verswak. Soos dat die voertuie daar deurry, potholes. Ja, dis nadele, eniges daarvan. Mens omdat ek sê vir jou noem 2, maar ek noem vir jou meer. As er is ook enig vraag, noem 4. So jy kry hulle allemaal hier so neer, jy kry hulle neer. Hierdie is makkelijk. Jy kan ook net bietjie dink, of hulle baie vinniger gaan en so. Nadele, dink net vinnig, verkeers op eenhooping, geraasbesoedeling en potholes, paaie wat verswak. Volgende vraag is vir julle, 'n spesifieke gebied op die kaart is geskik vir druiweboerdery. Vraag mense, ek het druiwe gekies, dat ek hou van die WP, en die WP is daar druiwe. Die boer maak gebruik van verskillende data. Verduidelik wat deel van die data is. Kyk, verduidelik wat deel mense, deel van data is. Ons soek die woordjie deel wat hulle nou hierso van praat. En mense, hierdie kan jy ook toepassing maak. Beetboerdery, suikerboerdery, mielie, enige ander. Ek kan net hier 'n simpel voorbeeld gee, druiwe. Nou sê ek vir jou, data wat beskikbaar is deur ander mense en organisasies. Die boer het ons eie data ook. Ek die boer nie en ek werk op spierlandgoed. Die spierlandgoed mense is 'n wynplaas aan Stellenbosch. Ek het my eie data oor hoe ek moet gaan om die druiweboerdery daar in die gang te vat. Maar nou kan ek gaan kyk met ouens met dieselfde klimaat, dieselfde type grond. Wat maak hulle? Dit is ander mense se data wat ek gebruik. Nou is daar nog ander organisasies wat ook voorstelle het op data. Dit is deeldata. Ek maak hy deel vir julle in aanhalingstekens. En ek kan nie so. Sê ek julle noem 2 redes hoekom die boere gebruik maak van die deeldata. Hoekom maak hulle hiervan gebruik, mense? Boere kan dit met mekaar vergelyk, want dit kan nie mekaar spel nie. Die 2 K's, maar wel 2 A's, jammer. Verminder werkslading en koste. Vermy duur herhaling van data insameling en maak data van reg oor die wêreld beskikbaar. Kyk ons luister nou. Hoekom maak boere van deeldata gebruik? Hoekom is die boer wat by spierlandgoed werk en die boer by Kanonkop en die boer by Delhi, hoekom deel hulle mekaar se data? Want nou kan hulle met mekaar vergelyk. Het ek hier dalk dieselfde grond nie, dieselfde kunsmis gebruik nie. Dit maak my lewe maklik. As ek dieselfde kunsmis gebruik, my werkslading, my koste vir my mense is my werk, word minder. Ek hoef nie al hierdie data te gaan opwerk nie. So die dierinsameling daarvan vir my. En nou kan ek reg oor die wêreld gebruik dieselfde data. Mense, dit is hy wat ons op vanaf hier so het, die deeldata.
ook voor. So. As mense nou tot die data verraak oor die wêreld, en dis vandag hier tot donderdag klaar, geniet om nie, ek praat weer met julle volgende week, onthou van julle take, met die 15 punte, julle kry dit nodig, geniet dit, tot ziens.